as ons gaan lê. Psalm 3 verse 6 en 7 sê: Ek kan gaan lê, aan die slaap raak en wakker word, want die Here onderskraag my. Ek is nie bang vir 10,000 manskappe wat reg rondom my teen my stelling inneem nie. Kom ons kyk na die laaste gebedsuur van die dag, Kompline, wat saans om 9 of wanneer jy ook al gaan slaap, gebid word. Volgens die informele manier waarop ons met die gebedsure omgaan, bid ons kortliks weer voor ons in die bed klim of as ons gaan lê het. Wat is die tema van gebed op hierdie uur? Ons sê dankie vir die dag en bid vir beskerming in die nag. Voor elektriese ligte en behoorlike sekuriteit was die nagte baie gevaarlik en iets daarvan is steeds waar. In volle vertroue op die Here sê Dawid egter dat hy rustig gaan slaap, dat hy wakker sal word al is die vyand reg rondom hom. Jy kan ook saans jou vertroue in God uitspreek en lekker slaap. Kom ons bid saam. Getroue God, dankie vir hierdie dag. Ek laat my en my gesin se veiligheid in U hande. U gun my om rustig te slaap. U bewaar ons, U sorg vir ons. U gee ons nuwe krag vir môre. Amen. Die Here seën jou.